Welkom guys en welkom terug by die Afrikaanse Tunes YouTube channel. Dit was 'n lang tydjie wat julle weer die channel active gesien het. En soveel baie goed het gebeur in daai tyd van my absence in die Afrikaanse hip-hop scene. In die afgelope jaar het die Afrikaanse hip-hop industrie net groter en groter gegroei. Ons artists is besig om die charts te top. Music videos lê op die trending page van YouTube. Selfs het die music videos se quality baie geïmprove. En dis safe om te sê dat ons nek en nek saam met die ander groot katte in die SA hip-hop industrie te staan. In die afgelope jaar het ons ook kennis gemaak met artists soos Ziggy, Ziggy Four Times wat ook waves kom maak het en die collabs wat hy man in die afgelope tyd hier gemaak het. Explain alles van op watse posisie Afrikaans hip-hop is. In die tyd het daar ook nuwe talent ingekom en die game kom shake met hulle nuwe styl en hulle het ook daai variety in die Afrikaans hip-hop scene om hom op te spice. Afrikaans hip-hop is nou op 'n exciting phase en is amptelik deel van die mainstream media. Die getalle sê alles. En met hy is ek excited om te announce die return van die Rymklets nuusprogram. Ek voel ons nie daai program weer om die fans updated te hou met wat aangaan in die game. Die wat nie wel bekend met dit is nie. Rymklets nuus was die weeklikse program waar jy alle nuus gaan vind van jou favorite artist, asook wat alles aangaan in die Afrikaanse hip-hop scene. En die program maak binnekort weer 'n return. Die laaste upload van Rymklets nuus was nog op die 3de Augustus van 2023. Dit was letterlik 'n jaar en 'n paar maande. En soveel baie goed het gebeur in hy tyd. So ek het nog baie huiswerk om te doen voor ons amptelik weer begin met die Rymklets nuus series. Nuwe kommentaar video's sal ook binnekort beskikbaar wees. So wees op die uitkyk en hou hierdie YouTube channel dop. So indien jy nie al klaar so gemaak het nie, maak seker jy klik die subscribe button en sit julle notifications aan om nie die return van die Rymklets nuusprogram te mis nie. Los gerus 'n comment wat julle dink van die return van die Afrikaanse Tunes YouTube channel. Comment daar watse topics julle wil hê ek moet 'n video oor maak en wees op die uitkyk vir nuwe video's wat gaan drop. Right toe. Daai sluit af hierdie video. Maak seker jy share die video sodat die hardcore fans van Afrikaans hip-hop die video sal sien. Happy holidays aan almal. Ons sien mekaar weer binnekort.